Môre sê Radio Fynbos luisteraars, ons is by die 21ste Oktober en die boodskap vanoggend wat ek vir jou wil bring is ek en my vliesie. Rigter 6 vers 39 is ons skrifgedeelte. Toe het Gideon met God gespreek: Laat u toorn nie teen my ontvlam nie en laat my net hierdie keer nog spreek. Laat my net hierdie keer met die vlies 'n proef neem. Laat dit op die vlies alleen droog wees, terwyl dit op die grond oral dou is. Klink dit vir jou bekend? Van ons glo net as ons sien of sterk emosies ervaar. Ons draai daardie vliesie van ons dat die water uitloop. Dan loop ons weg met dit en bid weer. Abba, dankie, maar kan ek vra dat die vliesie môreoggend droog moet wees en die grond wat nou droog is nat sal wees? Dan sal ek kan glo u wil deur my doen waarvoor u my wil gebruik. Dit is geloof, maar dit is nie perfekte geloof nie. Ons kyk so rond vir daardie regte gevoel, daardie regte teken, maar ons kyk nie na die woord nie. Kom ons sit ons kindjie hand in Abba Vader se groot hand en vra: maak my groot dat ek saam met u in die supernatural kan rondloop. Lees bietjie wanneer jy kans kry die hele Handelinge 27 uit verskillende vertalings uit. Dan sien jy hoe God vir Paulus laat weet het. Hy moenie bang wees nie, want God het gesê, Paulus gaan voor die keiser moet verskyn. Handelinge 27 vers 25 tot 26. Daarom hou moed, manne, want ek glo God dat dit so sal wees soos hy aan my gesê het. Ons moet op 'n sekere eiland strand. Mag jy beleef of jy nou God se woordvliesie vat van Gideon of van Paulus. Mag jy soos Johannes op die eiland van Patmos strand in jou geloof op daardie sekere eiland land, om te kan sê soos Job: ek het altyd net gehoor van hom, maar nou het ek hom gesien. Here, help ons om te sien wat ons hoor van u af. Jy het dalk nie Gideon se vliesie nie, maar jy het meer as dit. Jy het die teken in communie nou voor jou van Jesus se liggaam en Jesus se bloed. Jy kan dit in jou inneem en jy kan dit eet. Here, baie dankie dat ek vanoggend u kan sien voor my. Ek kan u bloed sien, Jesus, wat van daardie kruis afloop. Ek kan onder daardie kruis staan en ek kan die krag van u bloed ontvang. Ek kan staan, Here, vanoggend onder u sywond, waaruit bloed en water loop. En ek kan skoon gewas word om heeltemal 'n nuwe mens te wees. Dankie, Here, dat ek u genesing ook kan sien. Ek kan sien as ek u wonde in my neem, dat dit u wonde was. Ek kan u woord sien, daar waar u self gesê het, deur u wonde het daar vir my genesing gekom. Dankie dat ek vanoggend my vliesie voor u kon uitlê, soos Gideon, en dat ek weer en weer kan bid, soos Tessalonisense vir my sê. Ek kan aanhou bid, want u antwoord altyd. U antwoord aanhou, aanhoudend, aanhoudend, aanhoudend. Maak my ore asseblief oop vir u antwoord, in Jesus naam. Amen.